Goeiedag en baie welkom by ons Goeie Vrydagdiens. Dit is sekerlik die grootste naweek wat daar kan wees in die Christelike kalender, in die reis saam met Christus. Kersfees is groot, maar dit kom die by dit wat Christus vir ons aan die kruis, ook selfs in die leeg graf en by die opstanding gedoen het nie. Niks kan by dit kom nie. Vandag gaan ons 'n paar kort gedagtes met jou deel en jou op reis vat met 'n gedig en musiek. Ons wil bid dat jy geïnspireerd sal wees met dit wat ons doen en ons bid dat die Heilige Gees by elkeen van julle opnuut sal stil staan en met julle sal werk. Ons gaan nie vandag aankondigings hier in die begin hê nie. So as jy wonder oor 'n paar goed wat ons doen op die einde van hierdie aanlyn diens, sal ons 'n paar aankondigings sê wat jy net na kan kyk. Kom ons bid saam. Here, dankie dat jy vir ons baie goed is en dankie vir 'n goeie Vrydag. Dankie dat ons kan vier, ons weet dat daardie dag nie so 'n goeie Vrydag was nie. Donker, morbiede Vrydag waar jy gesterf het vir elkeen van ons. Maar vandag kyk ons na die groter prentjie. Ons sien die kruis raak. Ons sien die graf raak, maar ook die opstanding. Dankie vir dit wat U vir ons is. Dankie dat dit genoeg is. Ons loof U daarvoor. In die naam van Jesus. Amen. Vandag kyk ons na die sewe kruiswoorde van Jesus. Ons staan by dit stil. Ons kyk, wat is die boodskap wat uitgedra is deur Jesus in die donkerste tyd van sy lewe as mens? As mens gaan hy deur lyding, gaan deur dood, hy gaan deur sekerlik die griesaamse manier van dood gaan wat daar kan wees. En tog reik hy uit in sy donkerste uur. 'n Voorbeeld vir ons, maar ook 'n voorbeeld van ons. Dis wat jy moet optel, ook as jy eie. Twee van die sewe kruiswoorde is: Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is groot om tens in die middel van vervolging, in die middel van lyding, in die middel wanneer mense op jou spoeg en jou slaan en jou verniel, om te sê, Vader, vergewe hulle. Geen wrok wat daar gehou word nie. Hulle weet nie wat hulle doen nie. As hulle maar net geweet het wat daar kan gebeur. Die uitnodiging vir ons is om dieselfde te doen. Wanneer ons volgelinge van Jesus is, ons volg Jesus na die kruis, ons vier vandag die kruis, maar daar is ook 'n graf, daar is ook 'n opstanding, en daar is ook 'n kerk, daar is 'n lewe hierna. Die kerk het begin, en ek en jy het hierdie verantwoordelikheid as deel van die kerk, om te wees dit wat Jesus was, en nog deur ons lewens, deur die Heilige Gees is. En as dit waar is van Jesus, moet dit waar wees van ons as volgelinge. Om in die middel van ons donker, in die middel van ons vervolging, in die middel van ons lyding, selfs wanneer ons verniel word, wanneer ons dit nie verdien nie, nog steeds liefde en vergifnis en genade te gee. Dit is die uitnodiging wat die kruis na ons toe bring. Vader, vergewe hulle. Ek dink dat ons lewens aansienlik beter en mooier sal wees as ons meer kan vergewe. As ons vinniger jammer kan sê vir dinge wat in ons lewens gebeur. Die tweede groot ding wat by die kruis gebeur in daai oomblik is die sondaar wat langsom hang, wat besef sy gebrokenheid, hy besef sy verkeerde keuses, hy besef sy ellendige lewe. Hy weet hy verdien dit, maar tog vra hy vir genade. Hy sê, Here, dink aan my.
wanneer u in die paradys kom. Dink aan my, spaar my, help my, is eintlik die uitroep kreet hier. En dan wanneer ons na mense se lewens kyk, vir alles mense se lewens vuil en op 'n plek is waar jy amper half hulle een kant toe skuif en sê, jy verdien het nie, maar behalwe dat jy het nie verdien nie, jy is sleg. Jy is wreed. Jy is donker. Partykeer sal ons sê, jy is die duiwelse kind. Selfs wanneer ons kyk na sulke mense, dan skuif ons hulle baie keer een kant toe en sê, jy is nie van ons nie. Jy moet die Here ontmoet, want maar wat van as jy die enigste manier is waar daai persoon die Here kan ontmoet? En op daai kruis kom daai persoon wat ons dalk in ons gedagtes vandag kan sien. Hy hang in die kruis en hy sê, Here, geef my genade. En sonder om 'n oomblik te dink, in die middel van Jesus se lyding, se smart, se seer kry, wat hy dalk nie eens kon asem kry nie. Moeilik was om te praat. Sê, ek sal aan jou dink. Ek sal jou nie los nie. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Miskien is dit die boodskap van jou. Die Here, maak nie saak wie hy is nie. Maak nie saak wie die ander, maak nie saak wie die persoon of die slegste persoon op aarde, maar kom ons haal die slegste persoon uit vir 'n oomblik. Jy, die Here, sal jou nooit los nie. Miskien sê jy vandag, Here, dink aan my. En hy sê, vandag sal jy saam met my wees. Ek is Immanuel, God met jou. Vir 'n oomblik, kom ons reflekteer net oor dit en kom ons kry ons gedagtes net so saam met Hanu, waar hy gaan sê, Here, dink aan my. Miskien is dit die gedagte of die woorde wat jy wil spreek tot jou eie lewe, vir Christus vandag. Here, dink aan my, wanneer u in die ry kom. Jesus, o dink aan my, wanneer u hier in die ry kom. Jesus, o dink aan my, dankie dat ons kan weet dat U vandag steeds aan ons dink. In ons magteloosheid om onsself te red, dat U 'n pad gemaak het vir ons. Dankie dat ons nie vergete is nie, maar dat U ook steeds aan ons dink. Amen. Jesus bevind homself aan 'n kruis, 'n baie moeilike plek. En nogtans dink hy aan sy medemens, aan sy ma. Met die volgende kruiswoorde kom spreek Jesus tot sy ma Maria, wat ook daar by die kruis staan. En ook met die liefling disipel met Johannes, wat langs sy ma staan. Jesus kom sê die woorde vir sy ma. Vrou, daar is jou seun. En Jesus kom sê vir Johannes, kyk, daar is jou ma. Met hierdie kruiswoorde kom sien ons dat ons 'n verhouding God het. 'N God wat nie net belangstel in ons verhouding met hom nie, maar ook met ons medemens. Kan jy by jouself indink die intense gedagtes en emosies wat Maria moes beleef het daar by die kruis, terwyl sy staan en kyk hoe haar eie geliefde seun besig is om gekruisig te word, te ly, dood te gaan. En by hierdie plek kom Jesus met die kruiswoorde en kom nooi vir Maria
om deel te word van Johannes se familie, want hy gaan nie meer lank direk by haar wees nie, in persoon nie. En so ook kom nooi Jesus vir Johannes om sy ma toe te laat en in te laat in hulle familie in, deel te word en haar te hanteer om te gee na te kyk, soos sy eie ma. En so by die kruis word ek nie ook genooi na plek toe om te dink oor ons eie familie en medemens. Waar is dit in hierdie verhoudinge waar ons kan meer uitreik en omgee vir ander? Wie is dit vir wie ons moet omgee en uitreik? Dalk miskien ook, kan jy vir jouself vra, waar is daar mense wat dalk moet uitreik na my toe, omgee vir my? Dat ek sal oop wees ook daarvoor om hulle deel te kan hê, deel te kan maak van my lewe. Ek glo vandag dat het God se hart is, dat ek nie alleen moet wees nie, of alleen moet voel nie. En so het Jesus ook omgegeen, omgesien na sy medemens, self op daardie moeilike plek aan die kruis. Want hy het geweet wat het is om alleen te voel. Selfs terwyl hy duisende aanhangers gehad het, bevind homself aan 'n kruis nou waar daar soveel mense is wat hulle rug op hom gedraai het, dat hy alleen voel daar by die kruis. En die volgende kruiswoorde wat hy kom spreek, wat ook opgeteken is in Psalm 22, kom sê Jesus, my God, waarom het u my verlaat? Jy sien, hierdie gedeelte gaan nie so erg oor God die Vader wat werklik Jesus verlaat het nie, maar dat Jesus in sy behoefte en begeerte uitgeroep het ook na omgee, na uitreik, na omhelsing. Miskien jou eie lewe het jy ook alleen gevoel. Beleef dat daar miskien mense is wat 'n rug op jou gedraai het. Maar vandag het jy sal weet, dit hoef die eindpunt te wees van die storie van jou lewe nie. Die Hebreërskrywer kom bevestig God se ware hart, wat kom sê, ek sou jou nooit begewe, jou nooit verlaat nie. Mag jy vandag hierdie deel maak van jou lewe en besef, jy is eintlik nooit alleen nie. Toch is dit menslik om soms alleen te voel. So met Jesus ook aan die kruis. Ja, hy was 100% God gewees, maar hy was ook 100% mens gewees. Wat ook alleen gevoel het op daardie plek, het jy vandag sal besef, Jesus is met jou en hy ken jou. Hy ken jou seer en jou alleenheid. Dat jy vandag ook kan weet, hy kan assosieer met jou, saam met jou stap, saam met jou voel. En so met die volgende lied wat ons nou gaan luister, gaan ons kom bely die waarheid ook, dat Jesus met jou is, hy ken vandag jou lewe. Maak het jou eie. Die volmaakte Seun van God, die sondelose een, by jou en my in stof, hier loop sy tree. Hy ken die lewe hier, hy ken ons stryd, ons seer, 'n man van smarte, die verwonde Seun. Die wat dink is ver, onbereikbaar ver, maar het ons kom soek, het tussen ons kom loop, het verlorenes kom vind en gebrokenes verbind en verslaafdes met die wonde losgekom. Kan dit wees, 'n God wat ween, soos 'n lam kom wees, en sy bloed kom gee, daar se kruis, 'n God wat ly. Halleluja, aan die lam wat sterf. Jesus se vyfde kruiswoorde was ek het dors. Woorde waarmee ek dink ons elkeen kan identifiseer.
En in die volgende paar oomblikke wil ek jou nooi om jou dors te bring, jou soeke, na waters van rus, na riviere. Kom ons doen dit nou. Dors na U. Dankie dat U my lewende water is. U alleen kan my dors les. Dan sies op die kruis en hy sluit hierdie kruiswoorde af deur te sê dit is volbring. In ander woorde, dit wat ek gekom het om te doen, is gedoen. Dit is volbring. Was niks meer of niks minder wat kan gedoen word aan 'n wêreld wat God nodig het as dit nie. Dit is genoeg. En ek dink dis iets wat ek en jy vandag moet hoor. Dat Christus vir my en jou genoeg is. Dis volbring. Daar's niks meer wat ek en jy nodig het as die Here nie. Al verloor ons alles. Paulus sê dikwels, hy sê al verloor ek alles, al het ek niks meer nie, het ek Christus en is genoeg. Iemand het eendag gesê, jy sal nooit weet wat het beteken dat genade vir jou genoeg is, totdat jy nie verstaan dat genade 'n persoon is nie. Die Here is vir jou genoeg. Miskien sit jy op 'n plek vandag waar jy voel, jy is alleen, jy kom tekort, jy het nie wat het nodig het om hierdie lewe te doen nie. Weet, dat die Here vir jou genoeg is, en dat hy vir jou sê, dat dit wat hy vir jou gedoen het aan die kruis, is volbring, is klaargemaak, en het was genoeg. En dan sê Jesus, Vader, selfde Vader wat hy net 'n rukkie voor het gesê het, hoekom moet jy my verlaat? Hy roep 'n psalm aan en sê, hoekom moet jy my verlaat? Jy is nie hier nie. En dan sê hy, Vader, nou is die Vader daar. Die Vader is hier, die bewustheid dat daai eenheid daar is terug. Hy sê, Vader, in U hande gee ek my gees oor. Ek gaan terug na dit waar ek vandaan kom. Miskien is dit iets wat ek en jy ook moet doen. Te sê, Here, in U hande gee ek my lewe oor. Dis die enigste plek waar jy jou skepingsdoel ontdek. Iemand het eendag gesê, jy ontdek nie jouself wanneer jy jouself soek nie. Jy ontdek jouself wanneer jy God soek. Here, in U hande gee ek my lewe oor. Die enigste plek waar dit werklik sin maak. Hier is 'n groot uitnodiging vir my en jou vandag. Om ons lewe oor te gee opnuut vir die Here in hierdie oomblik. Miskien het jy dit nog nooit gedoen nie. Hier is 'n geleentheid om te sê, Here, hier's my lewe. Ek gee dit oor. Ek kan niks meer doen nie. Jesus hang in 'n kruis. Ek kan niks meer doen nie. Ek gee oor. Om oor te gee en sê, ek kan niks meer doen in my lewe nie. My lewe, niks wat ek kan doen, kan dit beter maak nie. Ek gee my lewe oor, in U hande. Gee ek oor. Miskien het jy al baie hierdie uitnodiging aanvaar, miskien een keer en jy voel is genoeg en het is, maar jy is 'n nuwe uitnodiging.
om te kyk na jou lewe. Wat is dit wat jy nog nie oorgegee het vir die Here nie? Want die Here soek jou in sy volheid. Wat is dit wat jy opnuut vir die Here kan gee? Miskien jou gedagtes, miskien jou hart, miskien jou woorde. En wanneer aan ons lei in hierdie laaste lied, dan wil ons saam met hierdie liedjie skrywer sê, hier is my hart, Heer. Hier is my hart. Vat hom. In u hande gee ek my lewe. Saam met ons gekuier het op hierdie paas vrydagoggend, mag jy wonderlike paasnaweek verder hê.